Ons praat nou oor 'n boere-inligtingsdag op 16 Julie daar in die Rutan omgewing in Limpopo en dis 'n inligtingsdag van Bonsmara Genetics. Andre van der Heide, vertel ons meer. Goeiedag aan jou Lize en al ons RSG luisteraars. Baie dankie aan jou en RSG wat ons die geleentheid bied om Bonsmara Genetics 2024 Boeredag wat plaasvind op 16 Julie te Smallepad bekend te stel. Ek dink die luisteraars sal onthou dat Bonsmara Genetics bestaan uit Sabadja en Boshoek Bonsmaras wat verlede jaar ons eerste gesamentlike produksieveiling aangebied het. Verlede jaar se Boeredag was 'n besonderse sukses Lize met ongeveer so 150 telers wat die dag bygewoon het en het baie geniet het. Ons het ook baie positiewe terugvoer gekry na die tyd en daarom die besluit om so 'n dag hierdie jaar weer te herhaal. Op Bonsmara Genetics kalender is die dag soos ons veiling van groot belang. Enerzijds natuurlik om ons boere terug te gee wat ons Bonsmaras toetelers hier in die noorde ondersteun en anderzijds om die kennis en kundigheidsvlakke van die kommersiële teler op te skerp ten einde wyse teelbesluite te neem in die bestuur van hul kuddes deur gesonde bestuurspraktyke na te volg en natuurlik die regte teelmateriaal te bekom. Nou Lize, hierdie jaar is ons regtig baie bevoorreg om vir PJ Butler van Amerika as gasspreker en fasiliteerder te kan oorbring. PJ is 'n unieke spreker en 'n wêreldbekende beesteler en hy konsulteer op bykans elke kontinent en meestal rakende 'n suksesvolle bestuurs- en genetiese verbetering van kuddes oor letterlik alle beesrasse heen. Nou die interessante is dat PJ Oos-Kaap Suid-Afrikaanse herkoms het en dis die Suid-Afrikaanse beesteel omgewing baie goed ken en verstaan. En dan beoog ons om die dag 'n praktiese, interaktiewe en 'n leersame dag te maak met 'n hele aantal praktiese demonstrasies en evaluering van teeldiere en sodoende kry die beesboer natuurlik 'n goeie aanduiding vir watter eienskappe om voor te selekteer en na te streef wat op hom of haar weer kan help in die seleksie en verkryging van teelmateriaal vir hulle unieke behoeftes. En dan is daar hierdie jaar in opvolg van verlede jaar se teoretiese aanbieding 'n praktiese demonstrasie deur Dr. Hendrik Hansen van Embryo Plus rakende die hele IVF oosiet kolleksie en embryo daarstel proses wat al meer normale praktyk in die vooruitstrewende en kommersiële stoetboer se genetiese verbeteringsproses raak. En dit uiteraard 'n praktyk wat in die verlede baie kompleks en redelik duur was en nou deur tegnologie verbetering reuse spronge gemaak het in terme van bekostigbaarheid en uitvoerbaarheid. En ons sien regtig uit na Hendrik se aanbieding. Ons geniet om altyd ook as veearts wat in ons omgewing reuse werk gedoen het. Nou ja, Lize, ons hoop om beide die stoet sowel as die kommersiële boere op die dag byeen te bring en sommer lekker beesboerdery praat en by mekaar te leer. Volg asseblief die kommunikasie in die meeste veetydskrifte en ook vleissentraal se kommunikasie sowel as op ons Mara Genetics se webblad. Onthou die adres is die plaas Smallepad tussen Rutan en Marble Hall waar ons jaarliks ons veiling hou en die datum is 16 Julie 2024 om 9:00 die oggend. Belangstellendes is ook baie welkom om vir Janie Senekal te skakel by 082-899-5047. Ek herhaal net 082-899-5047. Baie dankie vir die geleentheid en ons hoop regtig om die boere daar te sien sodat ons het 'n groot en suksesvolle dag op die kalender in die Limpopo provinsie kan maak. 'N Vriendelike uitnodiging vanaf Andre van der Heide na die Bonsmara Genetics Boere Inligtingsdag op 16 Julie op die plaas Smallepad in die Rutan Limpopo omgewing en soos hy gesê het vir meer inligting kontak gerus vir Jannie Senekal op 082 899 5047.
Hy het ook vinnig gesels oor hulle produksieveiling van 9 Augustus en ons hoop om nader aan die tyd weer met hom daaroor ook te gesels.